Ja, ek het die weekwoord en in die weekwoord Hebreërs 12 was dit eh uh, toch sinvol met eh uh, in hierdie week wat Dan Potorius ja, hy is bevorder tot heerlikheid wat hy eh uh, wat ons ook toepaslik gepraat het oor Hebreërs 12 vers 1 van terwyl ons hierdie groot wolk van getuies rondom ons het wat dan praat van die wat voor ons gesaan het vanuit hoofstuk 11 want hy praat van al hierdie manne van geloof wat hulle gedoen het Abraham en hierdie een en daarheen en daarheen en daarheen en alles wat hulle beleef het maar wat hulle ook in die naam van die Here gedoen het en wil die skrywer vir ons bemoedig om te sê daarom omdat hierdie getuienis dit daar is omdat hierdie getuienis dit daar is deur mense se lewens Daarom kan ons voluit gaan. Daarom kan ons die dinge doen wat God vir ons het. Ek lees net daardie gedeelte. Daarom dan terwyl ons so groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê, die oog gefestig op Jesus, die leidsman en die voleinder van die geloof. Wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdraai die skande verag het en aan die regterkant van die troon van God gaan sit het. En dan hierdie manne wil ek julle uitdaag en ons almal om te sien hartvol het met dit wat God vir jou het. Hy sê die sonde wat so maklik omring. En as die sonde so maklik omring, onthou net dat die vers begin het daarom omdat ons so groot wolk van getuies rondom ons het wat jou omring is die getuienisse van die boeties en die sissies. Ja, die wat voor ons gespan het. Die histories wat ek sou dit nou ware verhale is wat ons in die woord van God sien. Ons is eerstens omring met getuienisse om ons aan te moedig voordat ons omring word deur die sonde wat ons so maklik kan vasvang. So my boet my sis wanneer Wanneer raar die sonne, daai verskonings en so nader kom of wanneer jy geval het in daai situasie, na die ding wat gebeur het en jy dit voor God bring, en daai ding moet vrek, daai ding moet sterf. Daai vrees, daai ofens, daai daai moedeloosheid, daai daai depressie, daai wat ook al na jou toe wil kom. Wat jy verder sien is 'n wolk van getuigs. En laat toe dat jy nie So na mense begin kyk na die goedjies wat jou pla, die goedjies wat jou irriteer, die goedjies wat nie reg is nie, dat jy nie meer die getuienis kan sien van wat God doen in mense nie. Dat jy so gewoond raak om om die die swakhede te sien van mense. En al wat mense dan doen is hulle dreineer jou. Of baie gou Kom ons sê so. Baie gou begin hulle hulle jou dreineer as jy bewus is van die negatiewe. Hoekom? Want eerliks kyk jy nie na wat Christus aan mense gedoen het en wat Christus vandag aan mense doen. Dis jou keuse om na Christus te kyk. Dis jou keuse om na die vlees van mense te kyk. Want ja, daar's nie een mens wat nie gaan foute maak nie. Daar's nie een mens wat nie partykeer in die vlees gaan wandel nie. Maar as jy die wedloop wat God vir jou uitgesit het wil hardloop met volharding. As jy jou wedloop wat God vir jou gegee het met volharding wil hardloop. Dan gaan jy moed wegkyk. Na die sonde wat maklik kan omring. Na die swakhede van mense wat jou omring. Na die vlees van mense wat jou teleur gaan stel. Hierdie vlees wat jou baie keer gaan kan seermaak. Hierdie frustrasies wat dit veroorsaak in jou lewe. En jy gaan nie die wedloop hardloop met volle harting. Jy gaan nie jou oog gevestig kan nou op Jesus, die leidsmaal en die volle einde van jou geloof. Jy gaan nie die wolk van getuies rondom jou sien nie, maar dit gaan nie waar wees so vir een van ons nie in Jesus naam. Amen. Ons kies vandag, my broeders, my sus, om te fokus op wat God doen in mense. Wat het hy gedoen? teveel kere teveel kere eers as iemand hemel toe is dat kinders of kleinkinders, vriende, botties en sissies die mooi onthou dit moet vandag gebeur van die wat om jou is die wat met jou leef sodat jy wanneer jy in die speel kyk ook die mooi kan sien maar as jy te veel na die foute rondom jou sien kan jy nie die mooi in jou lewe meer sien en dan boomerang. Wat ek weet nie wat is Afrikaans verdoem dit nie. Boomerang. Die hierdie ding tot jou. Hallo? Nee, maar God jou help om te sien die kosbaarheid van die lewe. Mag jy die wolk van getuies sien, want dan gaan jy die getuienis sien van wat God in jou doen. Dan gaan jy 'n getuienis hê. En is dit nie Openbaring 12 vers 11 wat sê: "Hoe gaan jy oorwin?" Eerstens dat jy besef Dis alles net genade. Hoe oorwin jy? Deur die bloed van die lam. En dan deur die bloed van die lam, die woord van jou getuienis. Maar as jy nie die teuenis kan getuienis van jou lewe kosbaar sien nie. As jy nie kan sien hoe ge, hoe kosbaar is jou eie getuienis van wat God in jou lewe doen en dankbaar is vir wat God in jou lewe doen nie. Hoe kan jy oorwin? Want die derde punt is dat hulle hulle lewe nie lief gehad het tot die dood toe nie. Maar gemeente, my, my vleeslewe gaan ek lief hê. Ek gaan sukkel met my vlees. Ek gaan sukkel met my vleeslewe. Hoekom? Want ek begin nie by hulle dit oorwind deur die bloed. Dat ek genade het op myself en genade het om op mense om my. Dat ek die kosbaarheid van die blye boodskap van vergifnis en genade nie vir my vat nie. 'n nederigheid en 'n gebrokenheid besef. Wie is ek sonder God? Ek is gemaars, ek is robbies. Maar in Christus is daar 'n kosbare lewe. Het jy 'n kosbare lewe, maar jy kan nie daai kosbaarheid van die lewe sien en ontdek en leef as jy vat wat Christus vir jou regtig aan die kruis gedoen het. As jy dit kan waardeer. Hallo Macon sie bloed respekteer. Die mag die bloed praat. May the blood speaks. May the blood speak about God's goodness. God's awesome awesome love and grace on your life. Amen. Sodra jy die woord van jou getuies, getuienis sal vat in die getuienis van ander mense se lewens dat dit vir jou sal kan bemoedig teveel as iemand getuig oor wat God gedoen het, dan sal selfs dat iemand bedreig voel daardeur of jaloers voel daardeur of sê ja, maar wat van my, Here? Daardie getuienis wat jy dalk nog nie die deur brak het nie en hy getuig van hoe hy die, die Here vertrou en hoe die Here voorsien het. En jy voel maar ek bid 5 jaar langer as daai man en kyk hoe hy daar voorsiening vir hom gekom het, wat van my? En so kan getuienis van mense jouself beteken moedeloos maak. Daar nou nie een van julle nie, maar dalk ander mense gaan sê vir hulle. Maar wat ek dan mee sê is as jou boetie en jou sussie 'n deurbraak het wat jy nog nie het nie, dit moet jou bemoedig. Dit moet jou aanmoedig. Dit moet jou wys die grootheid van God. Kyk nie na die in die vlees na daardie persoon nie. God is nie 'n aannemer van persoon nie maar die getuienis van ander moet jou kan bemoedig. Oh Amen. En nie voel, weet jy, as as dit met my beter gaan, dan vergelyk ek myself met ander. En in daardie vergelyking, wanneer jy jouself vergelyk met ander, my moet my sussie, is dit vir jou onmoontlik dat die wolk van getuie jy motiveer om die wetloop, daardie hartloop met volharding met die oog gefestig op Jesus. Want jou oë is gefestig in jou vergelyking van jouself met ander en wat met hulle gebeur het, wat nie net jou gebeur nie en al daai ander goedjies en jy kan regverdig hoekom jou hart nie op Jesus gefokus is nie. En dan raak ons oor sensitief en dan gou-gou kan mense my dry neer. Ons het daai ding sien Kom terug na God. Kom terug na sy bloed. Kom terug na die plek waar die getuienis van wat God doen in mense se lewe vir jou kosbaar is. Dat jy God se hand waardeer op iemand se lewe. En dit jou aanmoedig om te sê ja rotsand is ook op my. Af verstaan ek nie wat met my gebeur nie. Dit lyk so logies wat met hom gebeur het. Dit lyk so maklik wat met daai ou gebeur het. En dit voel so moeilik met wat my wat met my gebeur. Voel so asof hulle net so oorwinning kan kry en ek sukkel. Nou, hoe gaan daardie ding nie negatief werk op my nie en my nog meer moenlous maak nie, want volgens Hebreërs 12 12:1 is dit veronderstel om my krag te gee om met my dat dit my moet bemoedig. Hallo. Want jy begin met God se genade. En jy's altyd opgewonde oor God se genade. Jou bemoediging is dit nie is nie dat jy al hierdie deurbrake het nie. Jou bemoediging is my God is goed. My God gee vir my genade. My God het my vergeef. My God is daar vir my. Of ek dinge verstaan of nie. Ek het die geleentheid om te verklaar dat God is goed al verstaan ek niks en ek vat hierdie geleentheid. Want daai man nie die geleentheid het nie. Want dit is maklik om te sê God is goed van kyk hoe daai deurbrake gekom. Kyk hoe daai voorsiening gewerk. Kyk hoe dit gebeur, hoe dit gebeur. 'n Heidân sal daar dankie kan sê as hy goeie maniere het. Maar die kind van God teenoor die heiden is totaal dies anders te wanneer ek nie die goedheid voel nie. Wanneer ek in my omstandighede nie, baie dinge nie sien deurbreek nie. Dis wat die verskil tussen die Christen en die heiden maklik uitkom. Waar jy van krag tot krag kan gaan. Deur enige oomblik kan uitroep na God om te sê Here U is goed al ervaar ek nie goedheid nie. Here U is goed want U is 'n genadige God oor my lewe. En mag ek nie arrogant word deur die bloed vergeet in die reg het om issues met mense te kry en dat ek te gou ervaar. Mense maak my moeg. Ah, ja, beteken nie jy gaan ons gaan nie perfek wees nie. Daar's nie 'n manier nie. Ja, baie keer maar kan mense jou moeg maak omdat jy ook te veel probeer gee in performance tot mense en te veel nie dinge probeer doen en te veel mense wil help waar waar bytelkeer God jou nie eens geroep het op daai oomblik om te help nie. Waar jy moet bly in dit wat God vir jou het. Hallo. Om oh en moet mess evalueer jouself. Waar is jy met die bloed van Jesus sodat die woord van jou getuienis rondom mense kan staan en dat hulle kan aanmoedig om hulle lewe nie liefte te hê tot die dood toe nie. Wat 'n lewe is dit? Die vleeslewe, die selfsugtige lewe, die lewe waar dit oor my gaan. Want daar is 'n lewe, daar's 'n jou lewe wat jy moet lief hê. Dis deel van die grootste gebod. Jy moet jouself lief hê sodat jy kan ander lief hê, want jy kan nie ander lief hê as jy nie jouself lief het met God se liefde. Né? Grootste gebod, jy moet jou God lief hê met jou hele hart, siel, verstand, as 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 en jou naaste hoe soos jouself. Soos jouself. So hierdie in 'n dynamics moet begin werk. Want as ek myself nie liefhet nie, kan ek hulle nie liefhet nie. As ek hulle nie vergewe, hoe moet God my vergewe? Want jy sê: "Vergewe my soos wat ek hulle vergeef." Soos wat jy jou boetie en sussie vergewe, daardie manier hoe jy hulle vergewe, so vra jy dat die Here jou in dieselfde manier sal vergewe. Hm mag die Here jou help en vir my help in Jesus naam. Amen. So om baiekie terug na Hebreërs 12. Daarom dan terwyl ons so groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons elke las aflê. Jy kan die las aflê, maar ek het my boetie en ek het my sissies se getuienis nodig om die las af te lê. Dis nie net jy en God nie. God het jou geplaas in die liggaam van Christus. God het jou geplaas en jy jou en jou boetie en jou sissies se getuienis nodig om daai las af te lê. Maar as jy die issues met die boetie en die sussie het, dan het jy die bemoediging wat God jou wil gee om die las te neer te lê is dit nie daar nie. Maar jy dit dit jy moet die guts vat om nederig te wees. Jy moet die guts vat om nederig te wees dan kan die bemoediging van 'n boetie en 'n sussie daar wees sodat God vir jou kan sê, jy is in staat om die wetloop te hardloop met volharding, die oog gefestig op Jesus. Jy is in staat, maar jy is nie in staat as jy nie my strategie kan volg nie. My strategie is jy die bemoediging nodig van die wolk van getuiges. Van die wat al voor jou gegaan het, daarna na God toe en die wat vandag hier so is is 'n getuienis. Jy moet aanmoedig. Daarom is dit belangrik dat ons maar met mekaar praat en God eer gee oor wat hy doen in en deur ons lewens. Amen. En ja, daar is 'n getuienis van weet jy dit gaan dit gaan baie rof. Dit gaan onsaglik rof en en ek voel om te gaan lê en ek voel om daardie te doen, maar die Here is goed en ek het besluit ek gaan God loof ten spyte van wat ook al. Dis 'n fantastiese getuienis. Nie noodwendig net Ek het gebid en die Here het voorsien en die 2 miljoen is in. Is 'n getuienis. Maar dieselfde vlak en selfs dalk hoor, dis die getuienis van. Ek staan en ek staan en ek staan en die goedjies wil nie deur deurbreek nie en ek en ek verstaan nie hoekom sekerre goed nie werk, maar ek wil net vanmôre verklaar die vrede van God het alle verstand te bowe gaan. Hy het my gearresteer en ek het net 'n vrede. En ek verklaar net God is goed. Wow, watter getuienis dis 'n getuinas. Jy is in staat, maar God sê om die laste reg af te lê en die sonde wat jou reg gaan omring en kan omring. Jy kan net daar die wet loop, hardloop as jy die wolk van getuis het. Dis om te sê terwyl daarom terwyl daar nou die patron en die karas. Daarom kom ons ry Johannesburg toe. Want as die Here nie georganiseer dat daar Petra en Nikar is die hoëgane van jou verwagting Johannesburg toe te gaan. Nou daai Petra en Nikar wat ontsakeklik is is God wat sê. Daarom terwyl hierdie wolk van getuie rondom is. Ons sê daarom kan jy die volgende doen en gaan jy die volgende doen en verwag ek jy moet die volgende doen. Die wet loop met volharding lief. Oog gevestig op Jesus. Jy kan op Jesus vestig, maar as jou oë op die vlees van mense is jou op die aanvaarding van mense is dat hulle jou moet aanvaar. Hulle moet jou komplimenteer. Dis nie die eerste, dis nie die eerste punt nie. Dis nie oor hoe hoe perfek doen hulle dit nie. Nee. Want die mense het foute. Jy het foute en hulle het foute, maar die perfekte werk is God wat in hulle werk. Die perfektheid van God se genade oor daardie man met die baie foute. Die perfektheid van dit God altyd daarby om gaan wees. Al maak hy so baie droog. En dat jy kan verbykyk verby die foute en kyk na die perfekte werk wat God doen, die perfekte werk is. Hy gaan altyd daar wees. Hy is altyd bereid om te vergeef. Hy gaan altyd sy genade kan gee. Hy is altyd bereid om hom te help. As jy daar kan kyk, net langs die persoon agter die persoon Wie is daardie een wat daar is? Amen. Ek wil daarmee afsluit. En dan sê die oë gefestig op Jesus, leidsman vol einder. Leidsman beteken ek het geloof nodig vandag en God sê die een wat my kan lei, wat hier gereed staan om my te lei is is Jesus. Jesus die leidsman, die een wat my wil lei. Die die man, die gesag wat my wil lei die een wat die deurbraking gaan kan gee is nou besig in jou hart nou as jy hom toelaat nou besig is uh, hy, om, hy om jou te lei uit daai redenasies uit daai geveg uit daai warawara uit daai moedeloosheid uit wat ook al jy nou beleef nou nou nou, nou. as jy besig is in jou kop om 'n wedloop te hardloop uit die robbies uit uit die godsdienstige mindset wat alles maar oukei okay is Maar waar alles nie warm is om volheid voor God te gaan nie. Hy's daar. Dis nie my woordjies nie. Maar dis jy wat vat, die leidsman wat jou uitlei in oorwinning in nou. Maar dan ook die voleinder van jou geloof. Hy glo jy sal dit maak, jy gaan dit maak. So by die wenstreep aan die einde van jou lewe hier op aarde, God is klaar daar. Hoekom? Omdat hy geloof in jou het. Omdat hy glo in jou. Hy verwag, hy glo jy gaan die wedloop hardloop met volharding. Jy gaan nie halfpad kwoot en na nou op die veld gaan sit of daar probeer gaan nie. Dis jou God. Hy is so gereed om jou nou te lei. En hy is so met 'n volle verwagting daar as volëinder van jou geloof wanneer jy meer nie meer geloof nodig het nie want geloof is 'n bewys van die dinge wat jy nie sien nie maar dan het jy nie geloof nodig nie want dan sien jy dit in volle Amen Ek gaan afsluit Hebreërs 12 Ons het gesê die oog gevestig op Jesus, Luitsman volëinder van die geloof. Dan sê hy vers 3 Kom ons kyk dan na Jesus want jy moet ag gee. Jy moet onthou. Jy moet kan fokus op hom op hom wat so teespraak van die sondaars teen hom verdraai het sodat jy in jou siele nie vermoeid word en verslap nie vermoeid word en verslap nie daai woorde not grow weary but take heart vermoeid word en verslap nie my moet my sus ja dan moet ek kan kyk Here u het gestaan u het oorwinning behaal Die oorwinning leef in jou. Jy kan daai inneerskryf. Die, die oorwinning leef in jou. Sukses is in jou. En sukses lewe. Sukses lewe. En jy's meer as 'n oorwinnaar omdat die oorwinnaar in jou leef. Amen. Amen. So daarom sê ek gee ag op hom. Want wanneer ons hier situasies gaan, dan kan ons ag gee en in daai ag gee beteken dit 'n gee eer ek eer aan my omstandighede. Ons sal nooit so sê nie. Maar ek neem dit so en ag ek ek konsideer dit so ek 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 akkommodeer so maklik negatiewe situasies of negatiewe goedjies of opinies of wat ook al se gaggies. Maar God sê moenie akkommodeer nie. nie. Moenie ag jy daarop nie. Moenie dit toelaat nie. Maar laat hom toe. So hoe gaan ek teen hierdie goed staan en ek laat dit nie toe nie. Ek ek kan nie teen dit veg nie. Ek kan nie teen dit veg nie. Maar Jesus het klaar teen dit geveg. So as ek net Jesus tussen my en daai situasie kan inkry. As ek net kan fokus op Jesus tussen my en daai situasie. Want hy het daai goedjies uitgesort. Hy het daai duiweltjies uitgesort want my stryd is nie teen vlees en bloed nie, is nie teen daai boetie nie, en hy sê sien teen hy baas en teen hierdie ou en daai kliënt en hierdie ene en daai ene en daai politieke mannetjie en daai ene my stryd is nie teen hulle nie maar as teen die bose gees in die lig maar dan as jy daai ou sien dan moet jy sê Jesus ek neem u in ag kom staan tussen my en daardie persoon en dit wat u groot moet gebeur laat dit gebeur nou nie soos daai twee wat gesê het Here kan ons die swaal afbid op hulle en dit word hulle genoem die seuns van donder. Maar ja. Maar hulle wou dat dit uh, uit die hemel uitneerdonder op op daai man, op daai mense. Nee. Glad nie. Maar ek moet toelaat dat Jesus tussen my en my situasie staan. Ek moet toelaat dat Jesus tussen my en hoe ek myself sien staan, sodat ek myself in Jesus kan sien. Dat hy die spieël word waarin ek kyk om myself te vind van wie is ek waarlik in die naam van die Here. Ma laat Jesus daardie spieël word. My boet my sis, laat die woord van God hier spieël word waarin jy inkyk deur die krag van die Heilige Gees. Om dis die Here oop my o, Heilige Gees asseblief. Want as ek sonder die Heilige Gees hierin kyk, gaan ek sterf. Dit gaan die dood wees. Dit gaan die dood in my bring. Dis 'n gevaarlike boek. Dis die mees gevaarlikste boek. Hallo? So, jy kan nie in hom kyk sonder die Heilige Gees nie. Want andersins, dit gaan net 'n klomp performance op jou sit. 'n Klomp vloeke op jou sit van veroordeling of van al die goedjies wat jy moet reg doen en hierdie performance dat jy alles probeer reg doen kom met respek na die woord van God toe en sê ek wil nie aan die woord raak ek wil nie aan die woord dink as ek dit nie saam met die Heilige Gees kan doen nie want dan gaan dit lewe wees maar kom ek na die woord dan se T-junction dit gaan dood bring of dit gaan lewe bring want jy aan die woord dink omhelik dis T-junction dit gaan lewe bring of dit gaan dood bring dit gaan nie niks doen nie die woord gaan iets doen want die woord is lewend kragtig maar as jy saam met Heilige Gees kom lewe sonder Heilige Gees dood dis moet ek sê die woord is gevaarlik hy gaan altyd wanneer jy die woord hoor wanneer ons hier sit wanneer jy die woord hoor wanneer jy daai lied luister soos wat jy hierso sit hoor jy die woord en jy stap hier uit met meer dood waar jy nog meer geleer het hoe om nie te reageer op God se woord of jy stap hier uit en jy het geleer om meer te, te reageer op sy woord. Hoe om meer sy woord te respekteer? Hoe om meer sy woord te eer? Hoe om meer sy woord as kosbaar te ag? En as jou gedagtes gedwaal het, dan sê die skrif: "Neem daai gedagte gevange tot gehoorsaamheid aan Christus." So dit is so 'n lekker oefentyd wanneer ons by mekaar is. Om te leer om te sê: "Ek gee ag op hom en sy woord. Ek gaan nie ag gee" op die res nie. Dis so 'n kwaliteit tyd eintlik wanneer jy sy woord lees, wanneer ons sy woord deel, wat jy daar sit en oefen, jouself oefen om jou gedagtes te rig op God se gedagtes. Om te leer hoe om respek vir sy woord te hê, deur net en al is dit baie keer 'n stryd. Dan gaan dit nie oor volg ek die redenasie van die preek. Dis nou as ek godsdiening na dit kyk. Vroeg ek hierde nasion en wow ja dit is iets wat ek nog nie vooroor gehoor het nie. Dis great. Maar die essensie is is wanneer ek die geklank van die woord hoor dan raak dit my. Wanneer Johannes 3:16 gelees word is dit nie ou nuus nie. Weet jy want God in die hemel met respek gesê gaan nie ou nuus word wanneer jy hom vir ewig gaan dien nie. Dit gaan nie na 'n dag in die hemel ou nuus wees nie maar hoekom is dit vandag ou nuus hoekom vandag as ek iets hoor wat ek al vroeër gehoor het 'n skryf wat ek al vroeër gehoor het hoekom is dit ou nuus omdat ek dit sou hoor so met 'n ander gees as die gees van God want die gees van God gaan hy woord altyd vars maak hy gaan my verslaaf maak aan die woord Sos veral is tot ek die verslaafing was en prys die Here, hulle nou vry is van daai stokkies. Moet ek verslaaf word aan hierdie woord. Here maak my 'n slaaf van hierdie woord. Die profeet praat van dat ons slawe van Christus sal wees. Want ons gaan altyd beheer word deur die Gees. Jou Gees gaan altyd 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 beheer word deur 'n Gees. Maar deur die genade van God, deur die bloed van Jesus is dit jou keuse. Vadergees. Maar jy kan dit nie maak sonder die Gees van God nie. Maar as jy hom nie gaan toelaat nie, die ander een gaan nie wag dat jy hom invite nie. Die ander gees gaan net outomaties daar wees. Wanneer jy nie spesifiek die Heilige Gees vra nie. Die heilige Gees gaan nie net outomaties jou lei nie. As jy nie hom kans gee en leer hoe om hom die hare die plek te gee om jou te lei nie. Maar onthou, Heilige Gees sit net een fokus. Heilige Gees is getrou in die drie eenheid aan Vader wat hom gestuur het, die belofte van die Vader, en hy's getrou soos wat Jesus gesê het, as hy kom, gaan hy julle net herinner aan my woorde en my woorde aan julle verduidelik. Hy gaan nie uit homself spreek nie. Heilige Gees sê niks uit homself nie. Jesus sê hy gaan jou net herinner aan my woorde in my woorde aan jou verduidelik. So as ons hier sit en ek lees die skrif en verder praat ek hierso wara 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 as jy saam die Heilige Gees hier sit, gaan die Heilige Gees jou net kan help dat hy die skrif vat en verduidelik. As jy hom die geleentheid gee. Hallo? En dit vat uit wat ek sê daarin. Daarin moet jy vat. Oral daai en dan kom ons praat oor hierdie saak. En dan moet jy eintlik aanneerskryf wat jy in die Heilige Gees gaan gaan deurwerk in die week. Dan is dit wanneer jy hoor, jy hoor hierdie skrif en jy sê ek word gekonfronteer met hierdie woord om te verander. En wanneer jy daai keuse neem, wanneer jy daai skrif hier hoor van Hebreërs 12 vers 1. Loop jy hier uit en jy het 'n vryheid wat in jou gekom het oor die wet loop wat jy hardloop môre. Want jy het toegelaat dat daar 'n interaksie is met die waarheid. En die waarheid se naam is Jesus Christus die leidsman in volle einder van jou geloof. Wat jou in vryheid gelei het in hierdie 5 minute toe ons hieroor gepraat het. Vandag is hier lewe Christus en hier sterwe wins, die sterwe van jou vlees. Amen. Ons gaan nou afsluit. Ons sê: Jy het nog nie teen bloede toe weerstand gebied in jou stryd teen die sonde. Kom ons sê ek sal staan in die stryd teen die sonde. Ag, kom ons probeer dit almal sê. Ek sal staan in die stryd teen die sonde. Ja, jy dis daar, ou, terwyl ons eet nie, dit klink dit my. Die woord sê, dit gaan nie sommer net maklik wees nie. 'n Stryd beteken dit as 'n geveg. Maar daar is 'n ander skrif wat ook sê die Here sal vir jou stry. Hallo. Nie deur kragte of geweld nie, maar deur my gees. Sagaria 4:6, né? Nee. Die Here sal vir jou stry. Maar jy gaan eers ens moet erken. Jy gaan nie vra dat die Here jou help in die stryd teen die sonde as jy nie regtig besef dit is 'n stryd. Dit is nie net kliketie klik en jy is weg van jou vlees en jou swakhede en Weet nie of jy het daagter gekom het nie, maar ek het dit al agter gekom. Weet jy, hy loer, die sonne loer agter die deur. En hy s'n maar gou-gou sê daar binne. Is ons met mekaar. Sommige gou-gou. Dan kan dan kan daar 'n wip wees of dan kan daar 'n ou ding sê wat jy nie moes sê nie of dan kan jy vies wees of dan kan jy nou nie jyle nie, jyle kan maar vir my bid. Goed. Wat sê ek? As jy kan eerlik wees met die feit dat jy weet daar's 'n stryd teen die sonde. Daar's 'n stryd en as jy vir God wil gaan, as alles oukei okay is, dan beteken dit eerliks is jy besig om nie God te volg. Dit is 'n sonde om nie te kan praat oor Jesus. Dit is 'n sonde om nie te getuig oor Jesus. Dit is 'n sonde om vir niemand te vertel van Jesus nie. Want die gelyk kyk van dit is ongehoorsaamheid. Want God het jou geroep. 100 200 300 vat my al, jy gaan hom klomp skrifte kry om die lig te wees in jou deur my lewe. Woorde is alsnas. Maar Jesus moet op jou lippe wees, want voor die naam Jesus moet alles buig. So as die naam Jesus nooit op jou lippe is nie, dan hoef niks te buig wat om jou is nie. Hulle kan sien jy het 'n fantastiese lewe en dis hoe so, 'n Christen moet leef. Hulle kan jou evalueer en jy ouens kry wat jou lewe reg evalueer dat jy is 'n Christen en 'n kwaliteit Christen. Maar eerds met die naam van Jesus, hulle kan konfronteer. Maar te veel het ouens in veroordeling met godsdienstigheid het gedoen. Daarom het ons naderhand geruggestaan ger in vriendskap, evangelisasie en en net geskuil agter die ding van jou lewe moet spreek. Ja, jou lewe moet spreek. Hierdie se lewe het gespreek, maar jy sal nie glo nie. Hy het regtig sê mond oop gemaak, né? Nee. As hy nie iemand oopgemaak het, ie was daar niks om te daarso ni. Hoeveel? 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 Wat hy gesê, van wat jy praat is waarheid wat vrymaak. Die goeie boodskap wat jy moet verkondig wat God wat jy moet 'n verbond sluit met die woorde in jou mond wat God woorde in jou mond lê. Gaan kyk na die profete. Ons het daaroor gepraat in hierdie laaste ruk. Wat God vir vir God belangrik is, hy gee vir jou woorde. Die in jou woorde is daar 'n vermoë wat jy het. En God sê dood lewe in die mag van die tong wie wat dit gebruik sal die vrug daarvan eet. Hy sê mond opgemaak en gesê laat daar lig wees. Hy kon net sê ek is die lig. Hy kon net die lig gewees het. Ja maak verkiese om woorde te gebruik en hy gee vir jou daardie vermoë hy gee vir jou daardie vermoë my moet my suss so maak seker wat jy spreek maak seker wat jy bid dat jy nie net jou omstandighede bid nie dis reg jy moet jou hart deel voor god Jy moet jou hart kan uitstort voor God. Daar's 'n groot stuk sielkunde in daardie hele ding van om jou hart net voor God uit te stort en dat jou siel, dat jou wese sê ek lê dit regtig neer. Maar jy kan nie dan opstaan en loop nie. Dit noem mens dan net 'n tantrum. Maar as jy God eer en gebed is 'n tweespraak is waar ek my posisioneer by God en as jy met respek in gebed jouself posisioneer by God. Dan gaan dit nie net oor jy wat alles daar uitstort nie. Dan gaan dit oor dit is vir jou ontsaglik belangrik dat God sy hart en sy liefde uitstort tot jou. En dat wat hy te sê het is vir jou baie meer belangriker as wat jy te sê het. Amen. So praat met God. Stort jou hart uit as kind. Vir God is jou pa, is jou vader. Jesus is jou rolmodel, jou beskermer, jou beste vriend die een wat jou leidsman is. Doen dit. Maar staan nie daarop voordat jy nie gehoor het wat hy te sê het nie. Hallo. Hoekom? Sodat jy iets verstaan, sodat jy 'n antwoord het. Nee. Omdat jy menigheid in respek het vir God. Ons al. En as jy dan nie verstaan wat jy sê, dan staan jy nie op met frustrasie nie. Jy staan op met dankbaarheid dat God met jou gepraat het. En van uit daai dankbaarheid Jy kan hom meeskryf dankbaarheid as die resultaat van gebed. Dankbaarheid as die resultaat van gebed. Dankbaar want God het mee gepraat. Of ek sê dankie want ek's net verstreed want ek verstaan nie wat hy sê nie. Moenie dadelik na jou vlees kyk nie. Wees dankbaar dat jy 'n verhouding met die lewende God kan hê en dat hy met jou praat. As ons hierdie dinamika as verstaan, dan kan ons staan in die stryd teen die sonde waar God vir ons stry wat God vir ons stry. Maar as jy nie verstaan hoe mense gebed voor God te kan kom nie en te kan hoor wat hy sê nie. Jy sal die stryd teen die sonde hê. Ja, in die naam van Jesus. Maar prakties hoe moet God vir jou stry? As jy nie terugsta in jou gedagtes, terugsta in hy goed en God se gedagtes toelaat, God se hart, God se emosie, wie hy is en hom eer, hyd oorwin, hyd oor jou. Jy eer hom, jy loof hom sal ons vooruit om self gewys het aan die kruis. Hoeveel keer man? My broer en my suster, hulle moet net die Here begin loof. Hulle moet nie potte sla en op die blaas en nie, selfs die potte stukkend gooi in die naam van die Here. Gaan gooi die daai pot van gemors stukkend. Hallo. En gaan maak 'n geraas vir die Here. Hallo? Hy gaan irriteer jou vlees. As jou vlees nie geïrriteerd word baie keer met wat jy doen saam met die Here nie, dan is dan as jy eerds nie besig om deur die Gees gelei te word nie, want die Gees begeer teen die vlees en die vlees teen die Gees. So jou vlees gaan nie happy wees as jy regtig deur die Gees gelei word nie. Beteken nie elke beteken nie elke keer as jy deur die Gees wandel, gaan dit 'n stryd wees nie. Maar om jou vlees bietjie om veld te wen dat jou vlees moet bietjie meer en meer gee pad en na meer en meer van God se geesleiding is. Gaan daar 'n oppositie. Jy bewus wees van 'n oppositie in jou. In jou. En as jy nooit dit beleef nie, dan is daar eers iets van wat jy nie bereid is om te staan in die stryd teen die sonde nie. God gaan vir jou stry, God gaan vir my stry. Amen daar het sou wees. Daar het sou wees. Aan die einde van die dag as ek dan sê God moet vir my stry, dan verduidelik hy na hierdie versie en ek wil nou reg daarmee afsluit. Hy sê: "Julle het nog nie in Bloeder toe weerstand gebied in die sonde nie." Nou wat wat, wat nou dan wat, wat moet ons dan nou doen? Dan verdeel hy sommer 'n enorme lot verse oor wat? Disipline, God wat dissipline op jou sit. Vermaaning, tugtiging, dissipline. Ons koppe omdat ons 'n fout het. God in sy in sy gedagtes, in sy hart, omdat hy ons liefhet. Hy sê al hierdie julle die vertugting vergeet Die vermaning heeltemal vergeet wat tot julle spreek as seuns. Hoekom is daar 'n vermaning want jy is sy kind, want jy is sy kind, want jy is sy seun. My seun, ag die tugtiging van die Here nie gering nie. Hier is respek daarvoor as jou vader met jou praat. En dit is veronderstel om te wees hier op aarde. Hier is respek as jou pa en jou ma met jou praat. Of jy dit verstaan of jy dit nie verstaan nie. G8 daal wanne leierskap met jou praat wanneer mense wanneer ons van me met respek 'n kultuur van respek het wanneer daar 'n kultuur van respek in jou lewe is 'n kultuur om die eer dan verwerp jy nie sommer net iets nie dan is dit nie sommer net ek ek hou nie van en nee, maak vrou Here wat wil u vir my sê? O oh, gaan sit in in die dale van gat. En daar sit ek nou en kry myself eintlik swaar jammer in selfveroordele. Gaan oor my. Maar as ek my vader eer, as ek my vader eer, my broer my sussie, hy praat hierse so van julle het julle paas gehad. Ja. Wat 'n seer is daar waar die vader nie tugtig nie, maar paas maak droog baie keer. Paas maak droog baie keer. Dan sê maar hoeveel te meer moet ons nie onderworpe wees onverwerp bewees aan die Vader van alle geeste. God, as jou pa. Hoe gaan jy staande bly in jou stryd teen die sonde? Hoe gaan jy die wetloop hardloop met volharding? Eerstens jou wolk van getuienis en tweedens dat jy die tigtigheid, die dissipline vat. En as dit nie is nie. Jy moet na iemand toe kan gaan. Julle in die begin toe ek met kry haarie begin het in die senior pastor. En ek was die jeugleier daar in Agape dan baie keer by Johan van Reningen gaan sit en het gesê: "Moenie vir my sê wat ek reg doen nie. Praat met my. Wat sien jy? Wat glo jy? Wat moet verander? Nie veroordeel my nie. Wys my nie al my foute nie. Nie, nie vanuit daai konteks nie. Maar omdat ek seën van God is, omdat jy 'n kind van God is, respekteer jou kindskap. Deur dissipline te gaan ontvang." En as jy nie oop is vir dissipline nie, het jy nie respek vir die feit dat jy 'n kind van God is nie. Maar God het respek vir jou dat jy sy kind is, en daarom wil hy vir jou dissipline gee. Nie omdat jy foute het eersstens nie, maar omdat jy sy kind is, omdat jy kosbaar is in sy oë, en omdat hy 'n pa wil wees. Maar hoekom? Hy word gedryf oor die feit dat jy foute het nie, hy word gedryf want die Vader tugtig elke seun wat hy liefhet die emosie, die dryf in hom om jou 'n patroon van lewe te gee, wat kosbaar is om vir jou 'n patroon van lewe te gee, wat reg is om daai enjin reg te maak. Die piston mo nie deur die sparkplak gaan so die kaaberuiter in die radiator indons nie. Né? Nee? Is jy met my? Daar's nie eens een wat amen sê. Nie. Nico sê dit was 'n goeie voorbeeld. Dit was joe, dit was 'n goeie voorbeeld sê Nico. Hy skud sy kop in bewondering. <laughs> OK, wat sê ons? My ou meisies, dit gaan daaroor om daai stuk, om daai baksteen wat daar ingevaal het in die enjin, net dit uithaal. O, ek voel so veroordeel ek het alweer iets verkeerds gedoen. Daai ou Daai daai mekaniek van die manier die baks in uithaal of net hierdie ding verstel, hy wil nie hierdie engine vervloek en dit en dat. Hy wil nie die ding regmaak. Want hy weet daai engine het nog 'n fantastiese potensiaal om hierdie 60 ton trok wat nie baie is te kan trek. En hy weet hierdie engine kan dit doen. Hy weet hierdie engine kan dit doen en dit is jy. Jou Vader glo in jou 100 maal meer as wat jy in jouself kan glo. En daarom. Hy weet jy gaan die wedloop hardloop met volharding. Hy weet jy gaan oor die wenstrepel. Hy weet jy kan staande bly in jou in die stryd teen die sonde. Hy weet dit en daarom en daarom en daarom kom hy met liefde as motivering. En geloof in jou as sy kind. En hy gee vir jou dissipline. Hy gee vir jou tugtig. So gaan sit. Dr. John van ons geestelike pa Maar ons kom nie genoeg by hom uit nie en en, en, en daar's daar's inspraak en ons vat die woord want in, in die woord wat hy in die teachings wat hy gee, hoor ons ook sy hart. Want ons weet God het ons connect daarmee. Nie omdat hy perfek is nie, nie, hy het foute. Maar God sê die alignment is saam met hom. Destiny is saam met hom. Nie omdat ek in die wêreld gekyk en dit is die beste ou nie, nie glad nie. Maar net omdat God so gesê het. That's it. Maar ons het ook mentors. Ons het mentors gehad, sampie van die kerk en uh oom Herend en aan die Maritjie Potghiter. Dit is nie meer sampie is nie wat ons het gesê, maar ons moet kan inspraak in ons lewe hê. Ons moet kan verder getoon word. Ons kan nie genoeg uitkom daar by Dr. Janine. So ons het 'n bietjie tuning baiejie nodig. Wat ek kan sê, wat ek wil Jeanine kan sê wat sy wil. In die begin het ek maar so as dit nou haar beurt is om begin weet nie of jy al so sulke goed gegaan het nie. Dan dink jy man, weet, nee, dit gaan goed met ons. Dan begin die vrou praat, dink ek, is jy met my getrou? Dit <laughs> is onmoontlik om so baie foute te maak. Hallo, <laughs> ek kry nie so 'n amien van 'n man nie. Dankie hoor. Ja. <laughs> maar ek moet Ek het dit nodig, oom Jan en Tanyena deroue. Nou jy het dit al gesien as, bedien, nou, Pff, as hulle begin, né? Daai Tanyena is reguit. Ons hoes behaal gaan sit voor die tyd, weet ek al. Sy gaan Jeline se part vat. Jy het as nie 'n kans nie. So ons gaan moet ander mentors ook kry. Want die ander drie is dit nou almal in die hemel. Halleluja. Nee, maar my word my sis, maak seker. Da's mentorskat. Maak seker, daar's dissipline. Maak seker daar's mense wat so daai 1 of 2 of 3 nie die wêreld nie, wat so in jou lewe persoonlik kan inspreek waar jy weet, ek gaan okay wees al wip ek my. Al sê hy iets wat gaan sny. Al sê iets waarvan ek nie hou nie. Jy het so iemand nodig. Hoekom? Vers 11. Nou lyk like elke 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 jy kan nou nie regtig nie. Kom ons sê party. Nou lyk party tigting. Of dit op die oomblik nie 'n saak van blydskap is nie, maar van droefheid. Later lewer dit egter 'n vredevolle vrug van geregtigheid. Geregtigheid my posisie, my statuur vir die wat daardeur wat dit ontvang. Nee, vir die wat daardeur geoefen, geoefenis. Daarmee sluit ek af. Met daarmee geoefenis. Ja hartloop die wedloop met volharding met die wat daardeur geoefen is. Almal sê geoefen. As ah, hy. Mm. OK. Wat daardeur geoefen is. So my moet my sis jy gaan oefen. Hoekom? Wat beteken oefening? Oefening beteken ek kry dit nie reg nie, ek kry nie reg nie, ek kry dit meer reg en ek kry dit ook nie reg nie, maar ek wil daar kom en nou gaan ek so ver kan draaf en dan gaan ek ook nie meer nie en dan gaan ek so ver kan draaf, ek kan ook nie meer nie. So ek gaan die hele tyd, maar ek gaan die hele tyd sê Ek maak dit nie. Ek maak dit nie. Ek maak dit nie. Ek maak dit nie. Of ek gaan sê, ek vorder. Ek vorder. Ek vorder. Ek vorder. So my bood my sussie asbief, moenie 'n negativiteit jouself gooi. En dan sê, ek maak dit nie. Ek maak dit nie. Ek maak dit nie. Kyk hoe jy vorder in die gees saam met God. Kyk hoe jy weer opstaan. Kyk hoe jy weer op nie die woord aangryp. Hallo Staan met dit. Staan met dit. Oef, dit bring 'n vredevolle vrug, vrede, ah, vergenoegdeheid. 'n Lewe wat ek kan geniet. Nie die hele tyd stryd nie. Stryd teen die sonde. Maar jy kom op 'n plek van vrede, volle vrug van geregtigheid. Van ek het staan saam met God. Waar ek nie omval nie. Waar ek nie I cannot be swayed planting van die Here. Planting van die Here, geplant in die waarheid. Hallo? Is jy met my? Vat dit. Vir daai vredevolle vrug, maar dit lyk soos 'n saak van troefheid. As jy nie iemand in jou lewe het wat in jou lewe spreek en en dit voel soos dit oh, voel soos 'n nat fadook. Voel soos nattigheid op die battery. Ons siens. Ons sien disipline nie. God wil jou soos 'n seun hanteer, God wil jou soos 'n kind hanteer. En jy soek sy liefde op so 'n manier. Ook. Sy liefde wat jou vas, sy liefde wat jou vergewe, sy liefde wat daar is, sy liefde wat opgewonde is oor jou. Maar ook sy liefde wat dissipline bring. En daai reaksie tot sy liefde is troefheid. Maak dit nodig om my Vader te verstaan en jy weet omdat hy nie die beste vir my het daarom is dit daar daarom is dit daar ons moet bid en nou vir die Here van er die Here watter ander mens ons kan ons, ons lewe hê ons het ons geeslike pa en hy spreek ons lewe en hy het my al lekker getune ook maar en ons is nou oom Jan met aan die enna maar so in hierdie tyd het ek al begin bid en sê Here praat met ons ons het ons het dit nodig want die skrif sê ek het dit nodig wie is daai man en vrou beweeg gaan sit wat ek baie keer gaan voel ag nee of baie keer gaan voel oké okay. vat geen veroordeling vir wat ook al hy gaan sê nie as ek nie daai persone in my lewe het nie dan positioneer jy jouself nie akkuraat om op die ou end in geregtigheid te kan staan met statuur in die Here nie amen Hulle het al begin praat te leer, maar maar jy vat elke keer veroordeling en dit word altyd 'n persoonlike issue. As die afrigter vir jou sê jy moet meer so hardloop, jy moet nie so hardloop nie, jy moet meer so hardloop. Nee, jy het vandag te min gehardloop. Jy het vandag geloop. Hy ken nie my hart nie. Hy ken nie my hart voor die Here nie. <laughs> maar hoe kom werk dit so godsdienstig? Wanneer na menserondskap moet, moet wees in ons geestelike wedloop wat ons hardloop, wat ons moet hardloop met volharding waar jy nie 'n keuse het nie. God het besluit jy gaan Olimpiese spele toe of jy nou wil of nie. Of jy dink jy het die talent of nie, jy gaan Olimpiese spele toe. En die program op jou lewe is klaar uitgelê. Dit is die wetloop wat voor jou lê. Jy sal 'n Olimpiese atleet wees. Klaar. Nou besluit jy. Jy gaan aanvaar wat jou vader sê of jy moet besluit. Jy gaan teen dit veg en in stryd teen die sonde en in jou stryd is teen die een wat die coaches die een wat jy moet leer en wat jy wil leer om die wedloop te hardloop. Dis double trouble. Ag nee. Kom ons gaan nie vir hom nie in Jesus naam. Kom ons sê in Jesus naam. Ek sal die wedloop hardloop wat voor my lê. Ek sal staande bly in die stryd teen die sonde. Want God gaan vir my stry want ek vat sy dissipline omdat hy my hanteer as sy kind en my onsaglik liefhet. Dankie hê maar Vader, dat U ons help maak dit 'n realiteit in ons lewens. Here, ons vertrou U daarvoor. Ons eer U daarvoor, Here. Kom in U waarheid, Here en maak ons vry. Ons kies dat U woord dat ons so respek vir U woord sal hê, Here. En dat ons so sal weet Eve word, you've sent forth your word, and your word will not return void, but it will accomplish what it was sent for. Accomplish in my life with your word, God, that what you want to do. I allow the word of God right now, in Jesus' name. And I thank you for that, Lord, that you come and that you come and do that in Jesus' name. In Jesus' name, and that name alone. Amen.